Goeiemôre blinkoogmaats. Ai, maar dis lekker dat ek vandag weer saam met julle kan kuier. Ons gaan sommer op die internet nou musiek doen, want ons mag ons nie nou skool toe gaan nie, né? Nou weet julle wat, omdat ons nou 'n nuwe soort musieklesie op die internet gaan doen, gaan ons 'n nuwe hallo sê liedjie leer. Ek gaan hom vir jou op my klavier speel en sing. Jy sal hom vinnig leer. As jy hom leer en jy ken hom, sing sommer lekker saam. Maats, ons gaan vandag 'n liedjie leer van ons 5 sintuie. Kom ons kyk gou-gou. Wys gou saam met my jou sintuie. Ons oogies, wys my jou oogies, kan kyk of sien. Ons oortjies kan hoor, wys my jou ore. Ons neus kan ruik. Ons mond kan proe, wys jy jou mondjie. En ons vel en ons hande kan voel. Voel bietjie jou wangetjies en jou klere. In jou armse vel. Dis hy. Nou weet julle wat? Ons gaan 'n liedjie sing wat vir jou gaan leer van jou 5 sintuie. Ek gaan hom speel en sodra jy hoor wat ek speel en jy hoor die woordjies, dan kan jy sommer begin saam sing. Onthou julle daar by die skool het ons geleer van 'n inleiding. Onthou by die inleiding moet jy stil bly. Jou ore moet luister wat 'n liedjie gaan ons speel, sodat jy weet wat om saam te sing. Lekker luister en saam sing, maats. Ek het oogies wat kan sien. Rond kyk. Ek het oogies wat kan sien. Rond kyk. Met my oogies kan ek kyk hoe die wêreld om my lyk. Ek het oogies wat kan sien. Rond kyk. Nou waar is jou ore? Wys my gou jou ore. Tuis jou ore. Kom ons sing van oortjies. Ek het oortjies wat kan hoor. Luister mooi. Ek het oortjies wat kan hoor. Luister mooi. Met my oortjies kan ek hoor as ons saam sing in 'n koor. Ek het oortjies wat kan hoor. Luister mooi. Maatjies, wys my gou-gou waar is jou neus. Met jou neus kan jy ruik. Kom ons sing van ons neusies. Ek 'n neus wat kan ruik. Ek 'n neus wat kan ruik. Met my neusie kan al die kos in die kombuis. Ek 'n neus wat kan ruik. Waar is jou mondjie? Kom ons sing van ons mondjies wat kan proe. Ek 'n mondjie wat kan proe. Njam, njam. Ek 'n mondjie wat kan proe. Njam, njam. Met my mondjie kan ek proe. Is dit soet of is dit sout? Hande en ons vel wat kan voel. Kom ons sing gou-gou daarvan. Ek te vel en hande wat kan voel. Voel, voel. Ek te vel en hande wat kan voel. Voel, voel. Met my vel kan ek voel. Is dit warm? Is dit koel? Ek te vel en hande wat kan voel. Voel, voel. Daar sy maat. Was dit nou nie lekker nie? Weet julle, julle kan net nou die video weer kyk en dan kan julle saam sing. Ek is seker julle ken nou al die liedjie. Nou het tannie vir julle 'n groot verrassing.
Ek het 'n baie oulike video gekry op YouTube wat vir jou gaan vertel van ons vyf sintuie. Lekker kyk, maats. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. Apples. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. Maat, het julle lekker gekyk na die video? Daai mannetjie het oulike ronde oogies, né? Nou kan julle seker ons vyf sintuie somme vinnig opnoem. Kom ons doen dit gou-gou saam. Wys saam met my oogies wat sien, oortjies wat hoor, 'n neus wat ruik, 'n mond wat proe en jou vel en jou handjies wat alles kan voel. Maatjies, dit was vreeslik lekker om saam met julle te kuier. Julle moet nou soet wees en mooi luister as mamma julle help met ons skoolwerkies. Ek is baie lief vir julle en ons gaan julle een van die dae weer by die skool sien. Tata!